Hallo, hallo, hallo. Ek is bietjie uit vir die middag en ek is hierso by Onondaga Lake. So ongeveer 14 weke gelede was ek ook hier en hier was net sneeu. Oral waar ek gekyk het, was hier net sneeu. Maar nou is dit 'n goeie dag om vir julle 'n bietjie te wys en om julle bietjie so op 'n klein toer saam met my te vat. So by Onondaga. Dis nou waar almal kan parkeer, veilige parkering. Soos julle sien, ons geen karwagte nie. En dan hierso kan jy nou trapfietsse hier. So jy kan nou kom met jou gesin en dan kan jy nou bietjie trapfietsse kom hier. En hierdie is so cool. Hierso kan 'n hele paar mense sit. So almal sit en trap. In die middel is daar 'n plekkie waar jy 'n bucket kan sit en 'n paar biere. En dan is daar net een ou wat in beheer is van hierdie hele gedoente. En daar is nog ander fietsse wat jy kan huur. So jy kan oral fietsse huur. So ek gaan so bietjie stap en dan gaan ek vir julle saam met my vat op 'n toer en vir julle 'n bietjie wys hoe lyk dit hierso nou in die spring of lente hier in Syracuse. Okay, so nog 'n paar equipment rentals. Hier is nou ietsie wat die hele gesin saam kan doen. Nog enetjie. En is nou oral bankies waar jy kan sit en pragtige ou geboue. Jy kan nou lekker onder die bome sit. Al die bankies is mooi in stand gehou. Al die paadjies is mooi skoon, geen blikke wat rond lê en so aan nie. So mense het hier absoluut 'n fantastiese tyd in die lente en in die somer. Maar kyk daar. Mense los gou 'n bietjie hulle goedjies daar, want hulle gaan ergens heen. En kom ons gaan stap so 'n bietjie en dan gaan kyk ons hoe lyk die lake. Asai, so ons is nou bietjie hier so by Onondaga Lake. En daar aan die kant is mense wat so 'n bietjie op hulle bootjie is vir die dag. Is verskriklik baie mense wat bote het. Verskriklik baie mense wat uitgaan vir die dag. En ek gaan dit nou minder bewustelik doen. Ja, so as julle nou hier agter my sien, dan kan julle nou sien hier's die lake is hier agter en gaan baie aan hierso. Nou daar so is nou 'n groot speelpark en soos julle nou kan sien hierso, nêrens waar ek nou vir julle wys, lê daar 'n blik of 'n kan of 'n bottel of 'n niks nie. Oral speelgesinne vat hulle kinders uit, swaai, swaai, swings en vat die honde uit vir 'n stappie en alles. Oral agter my is hier so in die lake. As julle sien, daar's ons niks bottels nie. Niks wat oral rond lê nie. Mense is oral hier uit. Almal stap, almal geniet die dag, almal dit is 'n ander wêreld. Dit is net amazing. Ek elke keer meer en meer wat ek hier is en na alles kyk wat hier om my aangaan en so, besef ek net hoe fantasties dit is en wat 'n pragtige land hierdie is en dat ek baie, baie geseënd is om deel te wees van hierdie land. So vir julle laaste keer bietjie wys hierso. Hoe pragtig is hierdie park. Say bye-bye. Bye-bye. Let's go. Let me gonna take it by yourself. Bye. Bye. Come on. Asai, daar. Wind is nou bietjie laag, maar baie, baie trots. En ek is baie dankbaar om hier so te wees. En ja, ek wil net vir julle sê, vir die Vir die Suid-Afrikaners wat al reeds hierso is, ek is bly vir julle. Die Suid-Afrikaners wat nog nie hier is nie, wat graag sal wil kom. Dis nie altyd maklik nie en soms is dit alleen, maar dis definitief die moeite werd. 100% die moeite werd. So ek gaan vir julle groet en dan kan julle nog rustig saam met my kyk as julle wil. Julle moet 'n fantastiese week hê. Ons was af vandag. Vandag is Memorial Day gewees hier by ons. En wys 'n mens net dat ja, hier is maar bietjie probleme in die land, maar ek is nie spyt om hier te wees nie. Love you, bye.